Dank Here dat ons vanavond in die naam kan begin. Laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom en laat die wil vanavond geskied in die naam van Jesus. Amen. Goed, vrienden, so Openbaring 20 en ek wil een hele lange inleiding maak na Openbaring 20. Kom ons begin net gewoon met, en ek wil begin met een paar inleidende opmerkings oor hoe om Openbaring goed te verstaan, wat ons hierdie hele jaar met mekaar behandel het. En een van die dinge wat ek graag wil sê is, oor hoe krijg een mens, hoe vind een mens die rechte soort eenvoud? En ek begin uit een andere hoek uit, die lewe is ingewikkeld. Niemand hoef vir jou dit te vertel nie. So die vraag is, hoe reduceer jy, vereenvoudig jy, zodat jy die rechte soort eenvoud het? En nergens is het voor mij duidelijker as wanneer mens met Openbaring werk nie, dat die klomp selectieve lesings wat mense op Openbaring doen, in gewoon Afrikaans, die lukraak interpretaties wat ouwens net het, hulle gryp Openbaring 13, lees 666, en dan hardloop hulle in bouwe theorie. Hulle lees Openbaring 20 vers 1 tot 6 van 1000-jarige vrederyk, en sê hulle, daar is een chronologie, dit gaan eerst gebeur, en daar gaan dit gebeur, en dat gaan gebeur. En dan bouw hulle hele theorie oor die vrederyk, of een ou lees, mense gaan op die wolke, in 1 Thessalonicense 4, Jesus ontmoet, dan sê hulle, dis een wegraping. En dan bouw hulle boek daar oor, en dan verkoop hy boek miljoen, 10 miljoen, dan sê die ouwens, jees, maar hoe kom ons nie verkeerd wees, en hy dan so dik boek geskryf, Left Behind, daar stond die televisiestorie daar oor. Want het lyk vir my, hoe dikkere boek is, hoe meer moet jy reg wees. En baie van hierdie goeders, en uiteindelik is Openbaring so ingewikkeld, dat jy vir jouself sê, geen mens kan het verstaan nie, dis soos wiskunde, jy gaan by voorbaat sikkel daarmee, dis min of meer die stereotype. Nee, as jy wiskunde denk, oeh, die kinders sikkel, dis die stereotype. Terwyl daar is een klompie eenvoudige beginsels in Openbaring, wat het baie makkelijk maak om te verstaan, ek sê nie die boek is makkelijk nie, maar daar is eenvoudige beginsels wat ons help. En ek dink altyd aan 'n boek wat ek met leiers dikwels doen van John Maeda, of grepe daar uit, dat ek vir ouwens, hy het so'n boek geskryf, glad nie van toepassing op die kerk nie, in teendeel. Maar is 'n baie oulike boek oor wat hy noemde Laws of Simplicity, het hy lank al geskryf, 2006, in die ou daar. En hy het so'n 10 beginsels, en hy het so'n 5 wat ek sommer net, ons hoef nie neer te skryf nie, sommer net vir interessantheid. Hy sê, jy kry een fout, wanneer jy kan vereenvoudig, reduce. En hy bedoel daarmee, hy sê, the simplest way to achieve simplicity is through thoughtful reduction. Hy sê, when in doubt, just remove. So my vraag is, ek kan nou duisend, as ek het op Openbaring toepas, theorieë hê, maar kom ons gaan lees die tekst, kom ons vereenvoudig dit tot wat die tekst sê, en ons werk die tekst versigtig deur. Klink of het allemaal het doen, maar niemand doen het nie. Mense doen sulke greep uit Openbaring. Hulle lees 144.000 in hoofstuk 7, en dan sê hulle, daar gaan 144.000 jode gered word. Maar daar staan, in hoofstuk 7, daar staan 12 stamme. Maar niemand lees vers 10 wat staan, hulle kom uit elke stam, volk, taal en nasie nie. Jy verstaan, so jy alle, so lees net die tekst, jy vereenvoudig deur net te lees, net die tekst te lees, die tekst toe te laat om te praat. Organiseer wat jy lees in termen van een patroon wat recht hier die boek loop. Organization makes a system of many a peer viewer. So ek het achtergekom as ek die boek lees, die boek in die orde stel, dan raak het even skielik baie eenvoudiger as ek het goed organiseer soos Johannes dit georganiseer het. Leer om die boek recht te lees. Leer. Van die belangrikste dinge, baie mense verstaan nie, want hulle doen gewoon nie die moeite om iets te leer nie. Dit gebeur met alles in die lewe. Ek het al hoeveel mense gekry, wat levenslang nie leer nie. Nee, mense noem het dwaasheid op die ouwe te spreke. Spreke sê, dis dwaas. Mense wat dieselfde probleme oor en oor het, in hulle huwelik, in hulle werk, in hulle gesin, hulle leer nie. So, selfe met Openbaring, nou het die beginsels, leer het, pas het toe. Dan is het baie eenvoudiger. Differences, simplicity and complexity need each other. Die feit dat ons Openbaring, en ek gaan nou weer net die structuur, die eenvoudige raamwerk, wat ons hierdie jaar al gaande ontwikkel het, beteken die Openbaring is makkelijk nie. Dit is 'n komplekse boek. Maar in die kompleksiteit kry jy 'n simplistische, vereenvoudigde raamwerk, wat Johannes konsekwent toepas. En as jy dit gebruik,
gaan die boek koop. Geld voor alle Bijbelboeken. Was nou gepraat door Hooglied. Iemand het onthou ek. En selfs met Hooglied. Die kerk het die boek eindeloos moeilijk gemaakt, want hulle het een allegorie gemaakt van die liefde tussen God en sy kerk. Terwijl het een doodgewone lied is oor die lyflike liefde tussen een man en een vrou. Dan moet het 2 tot 18 wees nie met vier kinderkies sê, papa, mama moet nou hierdie versigtig saam met julle lees. Maar omdat die kerk so half seksualiteit vir eeuwe uitgeban het as taboe en jy praat nie daar oor nie, het Hooglied een baie slechte lees gekry. Maar dis liedere, minnaars liedere wat een man oor sy vrou sing, oor haar lyf, en sy sing oor sy lyf. En dan is hulle in die kamer, en dan is hulle in die paleis, en dan is hulle in die tuin af. Dit speel verskillende landskappe af. Maar dis een boek oor erotiese liefde, wat God ook goed dink, om in die Bybel in te neem. En het word door Salomo geskryf, en hy en sy bruid is op mekaar se spoor. So, jy moet die kodes lees wat die tekst vir jou gee, dan is dit baie makkelijk. En dis my altyd so mooi wat Maida sê, sy een definisie van simplicity, about subtracting the obvious and adding the meaningful. Ek dwing myself en ek kry dit min kere reg. Ek het my vanoggend weer uitgevang nadat ek die eerste diens gepreek het, het ek tussen die dienste gaan sit en sê, nou moet ek die tweede diens heeltemal anders te preek, want ek het nie die beginsel toegepas nie. Subtracting the obvious and keeping the meaningful. Just, want ek sê net te veel. Kry dit net eenvoudiger. Ek sê, Joubert, wat kry dit net eenvoudiger? Sê net minder. Sê net een punt beter. As oor 10 goeders het lomp dinge. Subtracting the obvious and adding the meaningful. Besluit wat is essentieel. En dit is nou wat ons, kom ons stap gauw deur Openbaring. So ons vind vir onsself die regte eenvoud, so kom ons gaan kyk. So hier is ons eerste stap gewees. Onthou Openbaring se raamwerk en die simbole wat hy gebruik. As jy dit weet, verstaan jy, het jy een groot stuk eenvoud in die lees van Openbaring. En ons het een raamwerk konsekwent gevolg, en ek wil het net weer doen, en dit is dat Johannes baie duidelik een verhaal vertel, wat op een sekere plek begin en op een sekere plek eindig, elke keer. En op een of twee keer vat hy hem verder. Sy verhaal begin by Jesus' hemelvaart, sy verhaal eindig by die wederkomst, grootliks. Ek sê een paar keer vat hy hem aan die kant die wederkomst, maar 80% van Openbaring speel af, temporeel, tydsgewys, in tyd, hemelvaart, wederkomst. Die hele tyd. En hy loop om deur, en ek het hopelik een paar keer teruggegaan daarna toe, vooral hoofstuk 6 en 7 is twee skitterende voorbeelde daarvan. Hoofstuk 6 begin as Jesus in die hemel ingaan, het eindig by die wederkomst. Hoofstuk 7 begin as Jesus in die hemel ingaan, dit eindig by die wederkomst en vat jou daarna. Dis Johannes sy patroon. Baie eenvoudig, hy doen dit konsekwent, ek sal dit nou verder uitwys. En dit speel af tussen hemel en aarde. Dan is ons in die hemel, dan is ons op die aarde. Dan is ons in die hemel, dan is ons op die aarde. Hoofstuk 19 speel af in die hemel, hoofstuk 16. Hoofstuk 14 is in die hemel en op die aarde. So jy moet die hele tyd die ruimtelikheid verstaan, hemel, aarde, en temporaliteit. Ruimte, eers in die hemelse ruimte, dan op die aardse ruimte. Dan temporeel, van die hemelvaart, loop jy tot by die wederkomst. En dan het jy nie nodig om te doen wat die kerk deur alle eeuwe gedoen het, en wat al die kompleksiteit maak. Nou het jy in hoofstuk 8, so dit was ons sleutels, so ek sal nou daarby kom, dat ek myself net daar weer korrigeer. So dit is twee van ons belangrike sleutels om Openbaring te lees. En dan het ons vir mekaar gesê, daar is een paar sleutelhoofstuk in die boek. Jy moet het verstaan wat vir jou anker. Hoofstuk 5 is so ankerhoofstuk. Dis wanneer Jesus in die hemel instap, onthou julle. Wanneer hy die boekrol uit God se hand neem. En as jy hierdie sleutel gebruik, wanneer gaan Jesus in die hemel in? Jy vraag net vir jouself die logiese vraag. Wanneer gebeur dit? Wanneer hy hemel toe gaan? Nou weet jy mos, dis nie moeilik nie, dis by sy hemelvaart, vat hy alle mag. So dis een sleutelhoofstuk, dis sy troonsbestuiging nadat hy op aarde gesterf het en opgestaan het. Dieselfde gebeur weer een keer in hoofstuk 12, wat ook een nieuwe draai in die boek bring. Daar is een gevecht tussen die draak en die vrou wat een kind het, die kind word weggeruk, hy is in die hemel, wanneer gebeur dit? Dis nie ingewikkeld nie, by sy hemelvaart. Vriende, dit klink nie ingewikkeld nie, maar as niemand het vir jou sê nie, het jy nie een koek en kloe wat daar aangaan, soos my opa altyd gesê het.
as jy by die hoofstuk kom, nou is daar een draak, nou is daar een kind, nou is die kind in die hemel, net nou is jy weer in een ander hoofstuk, dan het jy, dit is een Babelse verwarring, as jy nie hierdie eenvoudige beginsels konsekwent toepas nie. So, jy moet weet, eerste komst, tweede komst, aarde, hemel, en jou paar groot hoofstukke wat het vir jou anker is, hoofstuk 5 en hoofstuk 12. En dan gebeur alles rondom die bakens. Kom ons kyk, so, hoofstuk 6 tot 11, vertel nou vir jou hoe gebeur die eindtijd, met die twee pilare, hemel, aarde, eerste komst, tweede komst. Onthou julle, hoofstuk 6 het ons moest nou weer vertel, excuse ek herhaal, maar dit geef my sekerheid in julle, ek sê dit baie kere, maar hoofstuk 6 het moest nou vertel wat gebeur in die goddeloze wereld, die vier ruiters ry, en hulle ry tot by die wederkomst, hoofstuk 6 eindig by die wederkomst, waar hulle sê berge val op ons, heuwels bedek ons, die wederkomst. Hoofstuk 6 vat jou eenslag dier die ongelovige wereld, hoofstuk 7 vat jou met eenslag dier die gelovige wereld, onthou julle? So die vraag van hoofstuk 6, se slot was ons nou weer, wie sal staan op die dag van die Here. De antwoord hoofstuk 7 vir jou die vraag. Hoofstuk 7 sluit af, hier staan 144.000 mense, maar alles in realiteit, miljoene der miljoene, en hulle is uit elke stam, taal, volk en nasie. Ek kom terug na die symboliek. So, hoofstuk 6 vertel vir jou, tussen die hemelvaart en die wederkomst sal het op aarde bitter sleg wees. Sal baie chaos wees. Hoofstuk 7 vertel vir jou, God sal sy kerk en sal sy kerk bewaren. Wat is die symbool, die symboliek? Hy sit een stempel, een seal, hy merk sy mense, hoofstuk 7. Hy merk sy mense. En omdat die ouwens dit nie raak gelees het nie, en net hoofstuk 13, sy 666 gemerk het, het dit totale chaos gemaakt. Just wanneer jy die microchip kry, yes, ek lees nou die dag weer in een Christen tijdskrif, hier in Suid-Afrika, die chip kom, dit is nou baie nabij, dat 20 redes hoekom die wederkomst nie volgende 3 maanden kan wees, sulke artikels. En as het die Christen, hulle het koue koers en christelike migraines en ek weet nie wat alles nie, en ek vraag my, wat nou? Ek sê, lees Openbaring ordentlik. Dan hoef jy nie een christelike grandpa te drink nie. So, kry jouself net, laat jy die tekst reg lees. So, die eerste belangrike merker is, Christus merk sy kerk. Hoekom? Dit is een merk van, dit is myne, ek sal na hulle kyk. Sal wat hy merk sê. So, en dan hoofstuk 8 en 9, het, onthou julle het vir ons weer een keer gaan vertel, hoe lyk die wereld. Die skepping, die vars water, die lig, die see, op symboliese maniere word het alles geteken, of getref dier sonde. Ongelukkig ly die skepping as gevolg van die gemors wat ons aanvang. En uiteindelik in hoofstuk 9 het ons gesien breekaar so onderaardse rook uit die aarde uit, so sataniese rook, so die Satan is ook hier op aarde aan die werk. Maar ons het een geweldige les geleer, wat min ouwens optel, wat net Openbaring oor en oor leer. En dit is dat God bezig is om die sataniese magte te straf. Die duivel, die Satan, is nie een vrijblijvende mag hier, en dan los God om vir die laaste dag en dan straf hom nie. Vir 5 maanden, want daar julle was die skerpioene losgelaat, en dis hoe lang een spring kan lewe, en tuister die Satanse mense, die Satanse mense. So God is bezig met die strafexpeditie tegen Satan reeds nou. Nou vraag Christen altyd, jy is nou, maar hoekom gebeur al die dinge in die wereld, hoekom gaan het so zwaar? Het die Here my in gedachte, glad nie. Geliefdes, dis levensbelangrik. As jy Openbaring goed verstaan, het jy verskrikkelike goeie theologie. Dis vraag wat regtig by ons lewe, en ek verstaan dit so goed. Want mense wat het nie verstaan, nie leer vir jou die goed, nie, die Here straf ons, maar God se straf is selektief in Openbaring. Hy straf net mense wat die merk van die dier het, en hy straf net mense wat voor die Satan buig. Dit vertel die tekst vir jou oor en oor. En dan het ons in hoofstuk 7, 10 en 11, het ons mos nou hoe moet gelowiges lewe, tussen die hemelvaart en die wederkomst. Hoofstuk 7, hulle word gemerk, hulle gaan staan op die dag van die Here. Hoofstuk 10, onthou julle, ons gaan hy boekie eet, Johannes verteenwoordig ons, die woord van God, dan gaan ons Godse woord bekend maak, so dis wat ons gaan doen. Hoofstuk 11, ons gaan soos die twee getuies wees, Moses en Elia,
kom terug daarna. So, dis nie te moeilik nie. So, ons het hoofstuk 5, anker ons. Hoofstuk 6, hoofstuk 8 en 9 vertel hoe lyk het amper in die nie gelowige wereld, die op aarde. Hoofstuk 7, hoofstuk 10 en 11 vertel hoe gaan gelowiges dit maak. Nou dat Christus nie hemel is. So, hoofstuk 5 sleutel, hoofstuk vat ons tot 11. Hoofstuk 12 begin met een nieuwe epoch. Hoofstuk 12 vertel van die Satan. Eweskielik kom, word die Satan baie sterker uitgerol. Godse teenstander, sy strategie, word ontbloot. Satan ontbloot. Toe ek so jong ookie was, so die tweede of die derde boek waarin ek my hand gewaag het, het die titel gehad, Satan ontbloot. Toe ek, Jan van der Watten, ek het dit saamgeskryf, en prof Marie Jansson het nog daarin geskryf en allemaal. Ons gedink sy oulike titel, Satan ontbloot. Met ander woorde, hy is gestrip, naked. Die Here wys vir jou sy strategie, hy is nie een mysterie nie. So in hoofstuk 12, Satan op die toneel. Wat doen Satan? Gaan in die hemel in, achter Jesus aan met sy hemelvaart, hy word uitgegooi, kryf om twee sataniese helpers, diere die see, diere die aarde, hoofstuk 13. Wat doen hulle? Die een dier boots Jesus na, soos wat Jesus wonde, soos Jesus die geslagte lam is, het die eerste dier, hoofstuk 13, wonde aan sy kop, soos wat Christus die wereld lei om God te aanbid, lei hierdie dier die wereld om Satan te aanbid. Hy die mag om gelowiges dood te maak. Tweede dier boots die Heilige Gees na, soos wat die Heilige Gees ons lei om Jesus te aanbid, lei hierdie tweede dier die wereld om eerste dier te aanbid. Lyk soos een lammiekie praat, soos een draak, onthou julle. So, dis een uitrol van wie die Satan is. En dan, in hoofstuk 14 tot 16, is Godse straf op hom. Gelowiges word gemerk weer een keer, hoofstuk 14, en ons lees dan al hoe meer hoe Godse oordeel kom. Ons het nou die dag ook gesien laas keer, in hoofstuk 16, en so aan, die haalstene wat hy by ons loslaat. En dan het Satan nog een handlanger, die vrou Babylon, hoofstuk 17 en 18, dis Satanse politieke speelkaart, ons het by haar stilgestaan, Rome en al die politieke magte, so die hoofstuk 13 tot 18 vat jou in die wereld van die Satan in, maar ook hoe God optree, hoe hy straf, en het loop ook van die hemelvaart tot by die wederkoms. En dan het ons nou gesien hoe die hemelse kerk, en nou dit bring ons bykie by die symboliek van openbaring. Want boonbehalwe dat openbaring speel tussen tyd en ruimte, gebruik het ook symboliek, die heeltyd. En as jy dit verkeerd lees, wanneer jy symbool verkeerd lees, het jy moeilikheid. Dis soos, kom ek vat dit van een ander hoek af, ek sê altyd vir ons as mens die Bybel vertaal, jy kan nooit, dis een van die uitdagings van een vertaler, jy kan nooit die idioom vertaal nie. Idiome is onvertaalbaar. Probeer het dan. Ek is hoog in die takke. Jy kan nie vir iemand sê, I'm high in the branches nie. Ek onthou, een collega van ons het een keer in oorsee, het hy, ons het hierdie mooie uitdrukking in Afrikaans, om bepaalde redes, as jy sê, ek gaan net gauw een draai loop. Allemaal weet wat jy bedoel, dis een eufemisme. En toe sê hy, I'm just quickly going to walk a turn. Niemand het die idee gehad wat hy sê nie. So, dit communikeer. Jy moet die idioom, maar die selle moet symboliek. As jy een symbool nie recht gebruik nie, is hy, het die moeilikheid. Openbaring word gewerk die heel tyd met symbole. Dis sy keuse, dis die soort genre. Nou vir ons hoekom, dis die tekstsoort, dis die genre, dit is apokaliptiek. Werk met symboliek. Jy moet die symbole ken. As jy het letterlik lees, het jy moeilikheid. Ons het onthou in hoofstuk 4, het ons bijvoorbeeld die hemelse kerk ontmoet as 24 ouderlinge. En die symboliek word in hoofstuk 22, 21, 22 uitgerol. 12 stamme, 12 apostels, geef jou 24. Verteenwoordig in die Oud Testament en die Nuwe Testament. Is baie logisch, so hy gebruik die symbool van 24 ouderlinge, so die kerk in die hemel. Ons het achtergekom, die aardse kerk, so draai nou weer op die aarde, is daar ander symbole, soos die twee getuies, Moses en Elia,
word ons. Ons het ook gehoor, die aardse kerk is 144.000 gelowiges. Ons het dit in hoofdstuk 7 gesien en in hoofdstuk 14, so as twee symbole vir die aardse kerk, as een paar meer. Die aardse kerk is ook martelare, bijvoorbeeld. Almal op aarde sterf hulle geloof. Dis Johannes' prentjie. Jy gaan ergens die dood gaan vanweer die sonde, so daarom is alle christene per implikatie martelare. Maar die symbole vir die hemelse kerk is 24 ouderlinge, die symbool vir die aardse kerk is die twee getuies en die 144.000 gemerktes. En toe het ons vir mekaar gesê, onthou jy in hoofdstuk 7, die symboliek kom van die 12 stamme. Nou is daar nog 12 stamme, nie hulle is weg, daar is net twee stamme oor, in die tyd van die Nieuwe Testament, namelijk Juda en Benjamin. Maar God het een nieuwe volk, so hy het nieuwe 12 stamme. Maar jy kan het nie letterlijk lees soos die Jehovah getuies nie. Hulle lees het letterlijk. Want daar staan in hoofdstuk 7 vers 10, hulle kom uit elke stam, taal, volk en nasie. Dit staan in die tekst. Openbaring 5 sê vir jou, jy moet sy symbole nie letterlijk lees nie. In hoofdstuk 5 lees jy, Jesus het 7 horings en 7 oë. Dit is nie letterlijk nie, hy sê vir jou, die 7 oë is die geeste van God, is Godse gees. Hy sê vir jou, moet dit nie letterlijk lees nie, lees dit symbolies. Hy sê het nie vir jou altyd nie, maar ons moet die symboliek ken. As jy het nie ken nie, dan gaan jy hele theorie ontwikkel, soos by ons maak en sê, in die einde van die tyd gaan nog 144.000 jode gered word, voor die einde kom. Maar Johannes sê vir jou, daar is een symboliese getal. Nee, dis deel van sy symboliek. So, die getal 1000 is vir Johannes altyd symbolies. Maar het is trouwens recht dier die Bybel, een symboliese getal. Want hou jy nie 10 gebooie? Ek bewys my liefde tot in hoeveelste geslag? 1000ste geslag. Ek bewys my oordeel tot in die? 3de, 4de. Die ouens wat die goeders verkeerd gelees het, het ook hierdie voorvader vloeke goeders op die heeltemal verkeerd. Daar staan het, God laat weet, hy vloek jou tot in die 4de geslag. Maar het is dood eenvoudige beeld om te sê, Godse liefde is onmeetbaar, sy oordeel is telbaar. Hier kom ons die 3-4 geslagte sien. 1000 is in die Romeinse, en in die Griekse, en in die Joodse wereld volmaakte getal. Kubus. 10 maal 10 maal 10. Volkome getal. So dit is altyd volmaaktheid, 1000. Vir God is het 1000 jaar soos 1 dag, en 1 dag soos 1000 jaar. Dit bedoel, God vir God is die volmaakte tyd, kan hy mee speel. So dit is altyd symbolies. Ons het nog iets geleer, dat die eindtyd, ons moet die eindtyd verstaan. Eindtyd is tussen eerste koms en tweede koms. As jy dit nie verstaan in openbaring en recht hier die Nieuwe Testament, dan skrik jy jou in een of ander geestelike riller in. As jy nou een boek lees, of soos my opa altyd vir my gesê het, my kinderdae, my kind, ons is nou in die laaste dae. Tjie, dan sit ek daar, dat ek uit Heidelberg uit rui en denk ek, ons kent een paar kaal voor die einde kom, sal ek bly wees. Maar Hebreërs 1 sê vir ons, ons is nie eindtyd. In die eindtyd het God met ons gepraat, dier die Seun. Het staan net so, entais, eschatais, hemerais in die Grieks. En in die laaste dag het God met ons gepraat dier die Seun. So dis die eindtyd. En dit word ook symbolies in openbaring voorgestel. Want hou jylle van hoofdstuk technisch hoofdstuk 11 af, kry ons die 42 maande, 3,5 jaar, 3,5 dae, of 1260 dae. Nou, dis Johannes' manier om te sê, terwyl die hemel vrede het, is hier op aarde 42 maande aan die gang. Dis belangrik, want nou begin ons kom na hoofdstuk 20 toe. So, het jy achtergekom, nou wil ek die volgende knoop maak, dat Johannes het symbole vir die hemelse kerk en vir die aardse kerk. 24 ouderlinge, as jy in die hemel is, sluit jy aan by 24 ouderlinge. Die hemelse kerk is altyd 24 ouderlinge. Wat is jy altyd op aarde? Die twee getuies of die 144.000. So as Jesus by jou staan, is die deel van die aardse kerk, openbaring 14, en as jy hemel toe gaan, dan ontmoet jy altyd die 24 ouderlinge. Goed, so dis eerste belangrike ding. Hoe word die eindtyd op aarde genoem?
3,5 jaar, 42 maanden, 1260 dagen, wat die helft is van 7 bekende Joodse beeld van die eindtijd. Dit is belangrijk, want ons gaan nou praat oor die duizendjarige vrederijk. Van hoofdstuk 20, wat massieve misverstand, enkele grootste misverstand, samen met hoofdstuk 13 maak. So, jy moet die symboliek verstaan. Jy behoort nou al vir jou, as jy al die symbolen tot nou toe verstaan, een connectie te kan maak, waar gaan die duizendjarige vrederijk plaasvind? Een duizend jaar? Kom ons gaan kyk, kom ons laat die tekst praat, nou hoef ek het nie te sê. Hoofdstuk 19, ek wil net daar inval na hoofdstuk 20 toe, het ons gevat naar die einde van die eindtijd toe, in die hemel. Onthou julle? Jesus sy huwelik met sy kerk. So in die einde, Jesus sê, hy is nou op pad terug aarde toe, hoe kom hy terug? As bruidegom. Sy kerk kom as bruidsam. Dis hoe Christus na aarde toe kom. So hoofdstuk 19 het ons gebring tot op in die hemel. Die tijd is nou reg om die wereldgeschiedenis te beëindig. So ons gaan in die eindtijd sy einde in. En ons gesien hoe die twee helpers van die Satan uitgehaal word. Die dier uit die see, of die dier in die vals profeet soos hulle hier genoem word, die dier uit die see, die dier uit die aarde. So wie bly oor? Babylon is slaaf verwoes, dis nog net Satan. Goed, nou is ons by hoofdstuk 20. Hoop het maak sin. Leg, goed. Nou is ons bij openbaring 20 en bij die symboliek van openbaring 20. So, jy het altijd beelden, tijdsbeelden, 42 maanden, om die aardse tijd van leiding uit te druk, symbolen om die aardse kerk uit te druk, 144.024. En nou sluit ons aan in hoofdstuk 20, die groot misverstand oor die duizendjarige vrederijk. Mensen lees, daar gaan 1000 jaar van vrede komen. Dan is die ouwens die eerste vraag, nou wanneer gaan dit gebeuren? Dan het ouwens vir jou soke skeemaaikies. Nee, weet jy, eerst gaan die groot verdrukking wees, en dan gaan die wegraping wees, en dan gaan die 1000-jarige vrede aanbreek. Dan sê ek, sê wie? Nee, nee, maar hulle het dit gelees. Ek sê, wees my in die Nieuwe Testament, dan kry hulle my Nieuwe Testament. So baie van die ingewikkelde vraag wat mensen het, is omdat ons niet die kan ek het weer sê, symbole lees, die codes lees, dan maak ons die tekst ingewikkeld. Dan maak ons die tekst een volgorde, terwijl alles gelijk gebeur. Einstein het gesê, dis hoekom mens tyd het, so dat alles nie gelijk gebeur nie. Maar dis hoekom ook jy skrywe, want jy kan nie alles wat so gebeur, moet jy so vertel. Nou kom jy eers in hoofdstuk 20 nie, hoor die duizendjarige vrederijk, nou sê jy, ja, maar dit staat nou na hoofdstuk 12, so dit moet eerst nog gebeuren. Verstaan, dit is een logische afleiding. Omdat het later in die tekst staat, moet het nou nog eerst komen. Maar Johannes vertel dingen wat so gebeur, onthou, want wat is sy schema? Eerste komst, tweede komst. Hemel, aarde. En as mens dit nie onthou nie, en jy lees alles so en jy probeer het so uitpak, gaan openbaring baie chaos maak. So ons vraag, toe sien ek een engel, maar kom ons lees die tekst nou mooi stadig. Hier sit paar karakters in hierdie story, van hoofdstuk 20. Toe sien ek een engel wat uit die hemel uitkom, en in sy hand het hy een sleutel van die onderaardse put, en hy het een ketting. En hy gryp die draak, die slang van ouds, die duivel en die Satan, vers 2, en hy bind hom vir 1000 jaar. So hier is die karakters. Een engel, die Satan, in een put. En die Satan is nou gebind. Goed. Nou kom ons dink gauw oor die Satan. Kom ons gaan gauw terug. Kom ons gaan gauw terug op ons tree. Wanneer laatst ons van die Satan gehoor in openbaring? In hoofdstuk 12. Toe Jesus in die hemel is, toe hoor ons daar is een draak op die aarde. Hier hoor ons weer van die draak. Wat het die draak gedoen? Achter Jesus aan. Wat het Michael met hom gedoen? Van hom gegooi, nee, julle onthou. So ek sê, die tyd gesê, toe hy vat, toe hy nie fliek toegevat nie, toe vat hy hem uit, die hemel uit bedoel ek. Toe gooi hulle vir hom en al sy demone op die aarde. En toe is die Satan op die seestrand in hoofdstuk 12 se slot, en hy kry vir hom twee diere. En wat of toe weer van die Satan gelees? Nee, toe is hy weg. Jy sien hom nie weer in openbaring, hy is gone. Boeps, bops jou ankel, hy is weg. Jy lees van die dier, en jy lees van die vrou. Maar die Satan is gone. Behalwe vir een vinnige kameerrolliekie wat hy speel in hoofdstuk 16, is hy weg.
Hij is weg. Je ziet hem niet. En nou begin hoofdstuk 20 vir die antwoord gee, nou waar de duivel is die duivel? Want hij is weg, je ziet hem niet, je ziet die dier, en je ziet niet die draak nie. En nou kom hoofdstuk 20 een antwoord vir die vraag, nou waar is die Satan nou, nou hoor jy, sjo, maar engel het gekom, eers het Michael gekom en hom gegooi, en toe het die engel gekom, nou stel jou dit nou temporeel voor, en ruimtelik. Op watter oomblik het hy in die hemel ingehardloop op ons skaal? Toe Jesus hemel toe is. Op watter oomblik is hy uitgegooi? Toe Jesus in die hemel is. Waar is hy uitgegooi? Op die aarde. Nou, Michael het hom gegooi, toe stuur hulle gewone engel, toe vat die gewone engel om en doen wat? Gooi hem nog laar, in een onderaardse diepte. So jy moet nie dink Satan is een vrye perd en hy hardloop hier rond op sy rooi perd en hy doen wat hy wil, hy is een vrye agent nie. Hy is eerst door Michael gegooi en toe door die engel, is hy toegesluit in die onderaardse diepte vir 1000 jaar. Nou goed, die oomlik sê 1000 hoor, wat hoor jy? So, wat kom ons sê eens gauw vir mekaar voor ons hy tydskaal uitwerk? As hy dus in die onderaardse diepte toegeketting is, wat betekent dit? Hy is onder huisarrest. Nie waar nie? Dis ons wat dit beteken. As een engel jou toesluit, is jy toegesluit. Jy het nie een loper as jy die Satan is nie. Jy is toegesluit. So die Satan, dit sê vir jou, sy mag. Hy kan nie doen wat hy wil nie. Paulus sê dit op sy eie manier. Hy sê ook, God gaan die Satan nog onder ons voete vertrap. En ja, Petrus sê, hy is een brullende leeuw, maar die Nieuwe Testament, dink nie Satan as 'n superster nie. Nie uit Godse oogpunt nie. So, Michael het hom uitgegooi, een engel het hom toegesluit. Maar nou, die 1000 jaar. Want dit word gesê, hy is vir 1000 jaar gebind. Kom ons lees, kom ons probeer in die tekst achterkom, wat beteken hierdie 1000 jaar, vers 4 tot 6. Vers 4 tot 6, want ek lees in vers 3, hy is in hierdie put en hy is toegesluit, en hy sal vir 1000 jaar daar wees, en as hy 1000 jaar verby is, sal hy losgelaat word. Maar vers 4 tot 6 sê vir jou, hoe lyk die 1000 jaar? En dit lees meeste mense doodgewoon nie. Toe sien ek, vers 4, troone, en op daar die troone sit mense wat kan oordeel. En ek sien ook die siele van diegene wat doodgemaak is, letterlik onthoof is, vir hulle getuienis, vir Christus en die woord van God, en wat nie die dier en sy merk aanbid het nie, en wat nie sy vloekmerk op hulle voorkoppe of op hulle hande aanvaar het nie. Nou geliefdes, hier is nou bekende simboliek, as ons nou openbaring verstaan. Toe sien ek troone. Kom ons dink gauw, openbaring, recht hier openbaring, wie sit op troone? 24 ouderlinge. Die hemelse kerk. Tou julle? Altyd sit die hemelse kerk op troone. So, toe sien ek troone en daar sit mense op hulle. Dit het ek in hoofstuk 4 gesien. Die 24 ouderlinge sit op troone en dan buig hulle, hulle haal die kroone af in hoofstuk 5 en dan bid hulle. So, waar is Johannes nou? Wel, hy sê vir ons, as hy troone sien, waar is hy nou? In die hemel. Dis jou eerste leidraad om die 1000-jarige vrederyk te verstaan. Dit is, waar vind dit plaas? In die hemel. Die 1000-jarige vrederyk is in die hemel. Wie is daar? Die gelowiges wat? Doodgemaak is, wat by Jesus is, omdat hulle nie die merk van die dier gevat het nie. En hulle het lewend geword, vers 4, en het saam met Christus geregeer vir 1000 jaar. Dit word genoem die eerste opstanding. So wanneer vind dit plaas? Die eerste opstanding is baie logies. Lewe na die dood. Wanneer jy sterf voor die wederkoms, sluit jy by wie aan? By Christus. En hoe word die regering van hom in die hemel genoem? Die 1000-jarige vrederyk. So waar van die 1000-jarige vrederyk plaas? In die hemel. Waar die 24 ouderlinge sit op hulle troone. Hoe lang regeer jy? Vir 1000 jaar. En as die 1000 jaar om is, dan kom Christus om. Wanneer is die 1000 jaar om? Wanneer die eindtijd voorbij is. Hoofstuk 19, dan kom Jesus terug. Dit is nie ingewikkeld, nie die tekst sê dit. Maar dis ingewikkeld as jy die tekst nie lees nie. So die 1000-jarige vrederyk speel af in die hemel,
kom ons vat hom weer stadig, vers 4. Toe sien ek die troone. Nou waar sit mense op die troone? Ons het dit vir mekaar gesê, in hoofstuk 4 en 5. Gelowiges sit op die troone in die hemel. As jy sterf hier in die 3,5 jaar, of die 1260 dae van swaar kry, jy is deel van die 144,000 gemerktes, dan word jy deel van die hemelse kerk. Wie gaan in die hemel wees? Hulle wat geweier het om die merk van die dier te vat. So as die oom en tannie vir jou sê, wanneer vat ons die microchip, dan sê jy tannie, het jy al openbaring 20 gelees, Christen vat nie sulke nonsens nie. Ons sal het nie vat nie. Want dit beteken dan buigie voor Satan. So Christen het nie, dit is, en hulle is konings en priesters. Volgende vraag. Wie is hulle? Hierdie 144,000. Wel, ons het die symboliek, het ek nou al saam met julle deurgepraat. Die symboliek is duidelik, dat op aarde is jy deel van die twee getuies, nou sterf jy, want jy aan Jesus vashou, word jy deel van die hemelse skare, omdat jy getrou is. So waar speel het af? Duisendjarige Frederik? Speel nie hemel af, nie op aarde nie. Elke liewe boek in die eindtijd sê vir jou, het speel op aarde af. Openbaring sê vir jou, het speel nie hemel af. Ek noem dit, ja, ek weet nie wat nie, moeilikheid. En wat doen hierdie mense? Hulle regeer saam met Christus vir 1000 jaar. Wat het ons tot nou toe gesien in openbaring? Wat doen die hemelse kerk? Hulle regeer, hulle sing lofliedere, hulle aanbid hom. Wat het ons gesien in hoofstuk 19? Ons hou troue, ons heers saam met die lam. Wie is nie in die 1000-jarige vrederyk nie? Wel, die tekst sê vir ons. Wie is nie daar nie? Die mense wat nie voor Christus buig nie. So wie sien jy nie in die hemel nie? Ongelowig is. Dit is so ingewikkeld nie. Die tekst, jy weet mos as jy in die hemel kom, dit gaan nie hemel wees as jy daar kom en elke ongelowige is daar nie. Dit gaan 'n leen genoem word. So, dit is symbolies van die Jesusse hemelse regering tussen sy eerste koms en sy tweede koms en hulle heers as priesters. Dit het ons in hoofstuk 5 gelees. En ons sal 'n koninkryk en priesters wees vir ons God en ons sal heers. Het ons in hoofstuk 5 al reeds gehoor. So hoofstuk 20 vertel vir ons van Christus' regering. En dit is die eerste opstanding, en dit gebeur, so hier het ons nou die totale symboliek van openbaring. Op aarde is die deel van 42 maanden, as die sterf is die deel van die 1000-jarige vrederyk van Christus. Hoekom 1000 jaar? Dit is 'n volkome getal. Christus regeer solank hy dit nodig ag. Jy kan dit nie bereken nie. En elke ou wat 'n eindtyd boek skryf en vir jou sê, dis nou so ver en so ver, jok, daar is nie eens 'n gesprek daaroor nie. Jesus self sê, ouens wat vir jou sê, dis so ver of so naby, is vals. Hy sê dit in Matteus 4:25. Dis 'n volmaakte tyd, wat net God weet, wanneer daai 1000 jaar om is, die volmaakte regering van Christus in die hemel, kom hy terug, om wat te doen? Wie bly oor? Satan. Om Satan te vernietig. Die twee diere is uitgehaal. So heel aan die einde van die eindtyd het ons nou hierdie lekker 20 vers 7 tot 10 die finale veldslag in die heelal. Die finale oorlog, die laaste wêreldoorlog, die laaste heelal oorlog. Nie die eerste wêreldoorlog, die tweede ene nie, die laaste een. Want Satan se helpers is uitgehaal, nou het jy 'n geestelike geveg teen Satan wat alleen oorgebly het. So nou sluit die engel hom oop. Want by wyse van spreuke sy mag ingeperk. Maar jy kan hom net vernietig as jy hom kan uithaal. Dan maak die engel weer die haal die loper uit, maak die Satan los, vers 7. En die ellendige ding kan nie leer nie. So wat doen hy? Hy doen sleg. So die Satan word losgelaat, want die dier, die vals profeet is uitgehaal, het ons gesien in hoofstuk 19, Babylon is uitgehaal net, hy bly oor. So hy word oopgesluit om vernietig te word, en toe hy sy kans kry, toe hol hy. Hy is soos ons klein hoentjie, as hy die deur oopmaak, gat hy. Ek moet die keer daar achter die hoentjie vir ons aanskedaddel, want hy is net soos 'n rocket. Daar gat hy, jy maak die Satan los, en onmiddellik is hy weer soos 'n monster. Hy kry gou sy laaste oons, hy is amper soos Hitler, en hy kry naderhand kinders om vir hom te veg, hy het nie meer bonatuurlike magte nie. Hy kry nou die gog en die maggog daar van die Segiel. Dis sommer net beeldspraak vir al die sataniese volke.
En maak hy vir Oulaas een opstand teen die Here. En ek sien hulle soos die sand van die see en hulle ruk op en hulle val die gelowiges aan. God en sy mense. Tjo. Maar vers 10 is daarom die mees ironiese vers in die hele Bybel. Hè? Dink gou saam met my. Ek bedoel, soos ek altyd sê, ek so 'n bietjie bloed en darmes wou gesien het. Ek so dan wou gesien het Jesus wat die duivel na breek bietjie sy nek en soos al hierdie groot superheld films van die Amerikaners, as die superheld nou finaal teen die groot vijand vecht, dan sit bloed en derms en hulle vecht vir 1/2 uur, en dan slaat hulle om die kant toe en die kant toe gooi hulle om van die aardbol af, en dan Superman weer terug, maar hulle vecht meedoenloos verlang, dis altyd 'n spektakulêre gevecht, nie hier nie, Jesus vat die Satan, gooi hom in die vuurpoel, game set and match. Dis nie eers spektakulêr nie, die ou wat ons al hierdie hel gee op aarde, is net so, woeps, Jesus vat hom net, daar staan nie eens dat Jesus dit doen nie, daar staan net, hy is gegooi, nou wie het hom gegooi tot nou toe? Michael en engele, Jesus maak nie sy hande seil nie, hy raak nie weer in hierdie gemors nie, stuur van sy engele, so dit geef jou 'n bietjie perspektief op waar Satan is, hy is nie hierdie hy is 'n superwese uit ons perspektief, bedoel uit boonatuurlijke vermoens. Maar in Godse perspektief kan Godse engele moet hom afreken. Jesus stuur sommer sy engele. En hy gooi hom in die poel van vuur. So hy was onder huisarrest, die beeldspraak van hierdie, terwyl die hemelse regering van Christus aan die gang is. Kom ons vat nou net weer die beeld. So op aarde is hy deel van die twee getuies of die 144.000 gelowiges en die hemel is hy deel van die 24 ouderlinge. Op aarde is die aardse tyd 42 maande en die hemel sluit die aan by die duisendjarige vrederyk. Christus is by sy kerk, die 144.000 en hy is by sy kerk, die 24 ouderlinge. Christus bewaar ons en hy bring ons veilig aan. Die Heilige Gees is ook hier, so die Nuwe Testament is konsekwent, Openbaring ook daaroor. En die Satan, terwyl Christus besig is met sy regering in die hemel, is hy met sy 42 maande hier besig. As Jesus se regering daar verby is, kom hy terug, kom vernietig hy die Satan. So, Openbaring loop baie mooi en baie konsekwent op sy eie simboliek. En dan bring het ons by die dag van die Here. Is mooi, ne? Hoofstuk 20, vers 11 tot 15. En ons loer deur die sleutelgat, hoe gaan die wederkoms wees? En hoofstuk 20 vers 11 tot 15 is prachtig. Is 'n ongelooflike kyk op die dag van die Here. Die dag van die Here waaroor die profete gepraat het. Maleagi gesê die dag sal brand. Onthou julle. Die dag van die Here kom en Maleagi het vir die ouens gesê moenie dink dit is 'n goeie dag nie. Dis 'n dag vir die klein groepie wat getrou is aan die Here het Maleagi uitgeroep. Daar in sy laaste twee hoofstukke. Maar En baie van die ander profete het sê, het sal 'n dag van donker te wees as die Here ingryp. En dit is inderdaad. Maar Openbaring het ons al 'n paar keer vertel. Maar kom ons gaan kyk. Die teks verdien om baie mooi gelees te word. Hoofstuk 20 is so mooi hoofstuk. Toe sien ek 'n groot wit troon. Hoofstuk 4 het ek die troon gesien. Wie sit op die troon? Die Almagtige. Daar is nie gesprek daaroor nie. God is op sy troon. En voor hom gee alles pad, dit rol op. Dis soos die heelal rol op, die beeld wat jy in jou kop moet kry, alles vlug weg voor God, die sterre gee pad, die son gee pad, die hemelliggame gee pad, hy is so machtig, dat die hele heelal verbreer en skud onder die krag van die Allerhoogste, as hy verskyn. Ons het vir mekaar gesê, daar die maan wat soos bloed word, die bloedmaan, wat die ouens ook so verkeerd lees, dis by die wederkoms, God sê die ligte af, sê die hemelligte af, en antieke mense het geglo die gode, dis ook om al die planete gode sy naam het, in die Romeinse Ryk, Jupiter, Mars, Venus, Saturnus, enzovoort, dis gode sy naam, maar God sê die ligte af, hulle het nie krag op hulle eie nie, alles gee pad voor om die heelal vou, en ek sien die dooies, groot en klein, staan voor die Here, almal is daar, groot en klein, groot en klein, en die boeke is geopen, en 'n ander boek is geopen, die boek
van die lewe. En die dooies is geoordeel volgens wat daar in die boeke geskryf staan, volgens wat hulle gedoen het. So alles is open bloot. Dis het bekende beeld in die Ou Testament. Daniel werk daarmee, Jesaja werk daarmee. Wat ek nou vinnig kan onthou, dat God boekhou. God het al die feite, die boeke. O ja, natuurlijk, die groot tekst, amper te kom vergeet, Kolossense 2 vers 14, die chirografon, Christus het die skuldbewys teen ons, wat teen ons opgestel is, betaal. Onthou julle, aan die kruis het hy die skuld betaal. Die chirografon, die Griekse woord daar, is die woord wat uit die Joodse apokaliptiek kom, die Joodse tekste, wat soos openbaring is. Wat vertel daar so oordeelsengel, wat van jou lewe boekhou? Dingiekie vir dingiekie, en op die laaste dag word het ingediend teen jou. En dan moet jy voor God staan en die rekenskap gee. Eindelijk werk alle antieke godsdienste daarop. As jy nou Egyptiese godsdienst ken, Isis en Osiris, dis bekende uitbeeldings, die ons wat in Egypte is, kry dit al baie gesien. As jy daar voor die god Osiris staan, dan word jou hart so gesit daar op een skaal, en dan kom hy groot krokodil, en dan eet jy ding jou hart op of so iets. Dis typies die antieke gode, wat jou hele lewe word geweeg. En ou Israel het dit ook geweet, en Paulus het dit ook geweet, want hy is 'n Jood. Jy bou 'n rekening op. Jy bou 'n rekening op. En ek onthou George Bernard Shaw, die Engelse digter, het sê, as jy lang genoeg lewe, sal alles met jou gebeur wat enige mens tref. Net lang genoeg lewe. Maar die feite is, en ek onthou so goed, hoe iemand een keer vir my gesê het, joh, mens accumuleer, hoe ouer jy word, al hoe meer sonde. En die Jode het gedink, onthou julle die bekende gelykenis van ons Here Jesus in Lukas 18 vers 9 tot 14, van die tollenaar en die fariseer. Dit was typisch Joodse fariseer geloof. Jou leven is een balansstaat. En jy moet net sorg, soos wat enige goeie boekhousysteem werk, dat jy meer krediete het as debiete. Is dit reg? Ja. As ek nog my boekhou onthou. Jy moet net bietjie oorwees in hierdie kant. Jy moet net bietjie meer krediet hê. So daai fariseer, as hy voor die Here staan, en die gelykenis wat Jesus vertel hy vir die Here, ek vas 2 keer 'n week, gee 10de van my hele inkomste, pleeg jy oorspel nie. Maar hierdie arme perd wat hier langs my staan, hierdie tollenaar, shame die man, daar wag vir hom probleme. Hy het nie 'n balans staat nie, hy is net rooi. En dan sê Jesus, maar dis hoe God werk, God het nie een balans staat nie. Wat het God met die balans staat gedoen, vertel Paulus, in Kolossense 2 vers 14, wat het God met die chirografon, dis die Grieks woord, die geskrywe, handgeskrewe aanklag teen jou, wat het hy gedoen? Christus het die aanklag aan die kruis vastgekap. In die kruis. Wat beteken dit? Wat skryf jy oor 'n rekening as jy gaan om vereffen? Betaal. Jy kry mos daai stempel. Paid, boom. Baie keer as jy by die winkel uitstap, dan wil jy ons om sien by die deur, daai stempeltjie wat sê, paid. Dis wat jy kry as jy by Christus buig. Boom, betaal. Afbetaal. Ek het betaal wat jy nie kan nie. So dis die hartklop van die Christelike, dis die hartklop van die verlossingsleer van die Nuwe Testament, soteriologie, dat Christus sondaars vryspreek. Dat God sondaars vryspreek om Christus ontwil. Nee. Dis die geregtigheid van God, Romeine 3 vers 21 tot 23, Romeine 3 vers 27, 2 Korinthe 5, dat Christus was sonder sonde, 2 Korinthe 5, maar God het om in ons plek, as 'n sondaar behandel, sodat ons, deur Christus, vrygespreek kan wees. So dit is die hoop wat 'n Christen mens het. Christus het betaal, wat ek nie kan betaal nie. Dit is die hartklop van die Nuwe Testamentiese leer van verlossing, wat bots met alle godsdienst, ek praat van formele godsdienst. Alle formele godsdienst werk met die ding dat jy 'n beter mens kan word. Dit is die hele basis van humanisme. Ek bedoel, simpel eie tydse, nee, hartseer eie tydse voorbeeld, die afgelope week, eergister is daar weer die terreuraanval in Londen gewees. Maar dit is 'n persoon wat nie tronk was vir terreur,
wat deur 'n de-radicalization program gesit is om nou te ontterroriseer. Ek weet nie wat dit is nie, maar het om geontterroris. En die ou het die eerste kans omtrent, lyk van wat hy kry, het hy 2 mense doodgemaak. Want ergens glo humaniste, en dit is sekerlik so, ek het geen twyfel dat dit kan nie, dat jy 'n beter mens kan word. En ek sien ook iemand sit net in die week weer so plasing ergens, wat sê, my enigste droom is net om 'n beter mens te wees as gister. So dis typies van mens wees, ek wil net 'n beter mens wees. En dit lê in die hart van godsdienst ook, dat jy goed genoeg kan presenteer voor die gode. Dat jy, as jy in die Romeinse godsdienst is, vir Zeus kan beïndruk, as jy in die Egiptiese Isis Osiris godsdienst is, dat jou hart genoeg goeie werk het, as jy 'n Jood is, dat jy genoeg het. Daarom is genade, eintlik, jy sê al die groot skrywers oor genade, jy moet een ding weet, genade is eintlik aanstootlik, want het sê jou goeie werke tel niks. Dit het nie gewig by God nie. Paulus, dit is eintlik verskriklik. Here, maar ek het my hele lewe vir u gelewe. Die Here sê, maar dit tel nie. Galasiërs 3 sê, as God die skaal moet vat, kan hy jou beste goeie werk vat. En sê, dit was nie goed genoeg nie. Jy dink, hy moet jou sondes vat en sê, kyk wat het jy gedoen. Paulus sê, bring jou beste goeie werk, meneer. Bring jou beste ding wat jy ooit gedoen het. Dan moet jy nou dink of dit God gaan beïndruk. Weet, die keer toe ek vir die 10de keer nie vir my skoonmaak kwaad geword het nie, of toe ek nou nie vir die taxi vir die 100ste keer kwaad geword, dit is nou my beste goeie werk, sê die Here, regtig? Denk jy so oulik? Ek dink as jy van die belydenisskrifte van die NG Kerk en die gereformeerde kerke wat sê, God kan jy op jou goeie werk in die hel gooi. Hoe het Bernardus van Clairvaux gesê, hy sê, dit is ver van my om enige geregtigheid myself te vind. Ek kan nie eers vir my eie geregtigheid voor God staan nie, wat nog te sê vir my eie sonde. So hierdie is 'n baie belangrike agtergrond wat ons nou het. Hier staan almal en die boeke word oopgemaak. En weer 'n keer, as jy nie die Nuwe Testament lees en ook nie Openbaring tot hier gelees het nie, skrik jy vir jou flou. Nie waar nie. O, vet gaan ek dit maak. En ek het dit al vertel, en skies, ek herhaal het weer, maar dit het 'n diep indruk op my gemaak, daarom moet ek het weer vertel. Maar iets wat 'n baie duidelike effek op my kinderjare gehad het, was 'n boekie wat in ons kerk versprei is. Die evangelisasie boekie. Hy is so klein, net so boekie gewees. Ek onthou, ek kan hy prentjies nou nog sien as ek my oë toemaak. Selfs as hy oop is ook. Waar jy, daar so film op die laaste dag, word daar so film aangesit, nou hulle Openbaring 20 aan, dan staan daar die boeke is oopgemaak, en dan word jy geoordeel op alles wat jy gedoen het. In daai jare was die beeld van inryteater gebruik, want dit was die grootste skerm wat daar was, onthou julle, die inryteaters. En ons in ons kinderjare het my maal ons baie inryteater toegevat, dit was nogal vir ons lekker, Kempton het 2 inryteaters gehad, weerskante. Nou was het ons grootste uittog, as ons een aand inryteater toe gaan, groot skerm, popcorn, en die dingetjie wat jy in die kar sit, dis heerlik. Ons het ook in rytheater, gaan ek en Marieke onthou, so het was ook lekker. En ek onthou die daar in die in rytheater, die skerm so wys, en toe ek die boekie sien, toe dink ek, o, vet, op die laaste dag gaan die Here so groot film van my wys. Maar dis wat die boekie gesê het, op die laaste dag gaan na film gekyk word. En onder die boekie, nie die volle verhaal van Openbaring vertel het, of die verlossingsleer van die Nuwe Testament verstaan nie, het dit 'n geweldige vrees by my gemaak, by my en by baie ander mense, en ek sien dit by baie Christene, dat jy so 'n bietjie glo, maar dan wonder jy, gaan ek het maak? Hoe gaan ek staan? Want hou julle hoof sukses, hoe gaan ek staan op die dag van die Here? En toe lees ek die tekst, en dan sê ek dit altyd, onthou, daar is 'n ander, jy moet die tekst fyn lees, toe is die boeke oopgemaak, maar onthou julle, wat het ons gelees, daar is ook 'n ander, enkelvoud, boek oopgemaak. Johannes skryf fyn, hy gebruik die beelde baie fyn. So wat staan in die boeke, kom ons lees, kom ons volg die tekst, dan hoef ek het nie te sê nie, die tekst sê dit vir ons. En al die dooies is geoordeel volgens wat hulle gedoen het, wat in die boeke staan. Wat staan in die ander boek? Vers 15, as daar gevind is dat iemand sy naam nie in die boek van die lewe is nie. So hoor jy hierdie balans, hoe oordeel God op die laaste dag? Op jou naam of op jou werke?
tekst sê dit. So, God het rekord, en as hy op jou dade oordeel, is die eindoordeel vir jou een slechte dag. Maar as God jou ken op jou naam, waar word name ingeskryf? In die boek van die lewe. So het die boek van die lewe, want hy het die boeke van die werke. So wie se name staan in die boek van die lewe? Ons het ons nou gelees, jongens dat nie duisendjarige vrederyk is, wat nie gebuig het voor die dier nie, wat Christus as die Here bely, hoofstuk 7, wat hulle klere gewas het in die bloed van die lam. Hoofstuk 12, hoofstuk 11, die twee getuies wat getrou is, regdeur Openbaring word daai lyn getrek, is nie 'n verrassing nie, regdeur gelowiges wat in Christus is, sal getrou wees tot op die einde. We'll stay the course. Ons sal op die baan bly. Ons sal op die baan bly. As jy aan Jesus behoort, sal jy op die baan bly. God sal die goeie werk klaarmaak, skryf Paulus. O, hy sit by die klein gemeentekie in Filippi. En dan sê hy vir hulle, God sal die werk klaarmaak wat hy met julle begin het. O, hy loop in die groot stad Korinthe en dan sê hy, God sal julle vashou. Hy sal julle nie los nie. Sy genade is elke oggend nuut, skryf hy in 2 Korintiërs 4. Hy skryf vir die ouens in Rome, God het julle vrygespreek in my groot stad waar hulle klein minderheid is. God maak klaar wat hy begin. God kolf deur. So as jou naam in die boek van die lewe staan. Nou hier is 'n baie interessante en ons is so amper begin klaar maak. So jy het hierdie twee, jy het die boek van die lewe, en hierdie boek van, jy het boeke van die werke, dan het jy boek van die lewe waar name staan. Want, kom ons dink gou konsekwent, hoekom? Want hoekom kan God nie meer jou dade onthou nie? Want dit is betaal. Dis Kolossense 2 vers 14. Christus het betaal. Vir wat? Nie vir jou sondes nie, dis een bykie, ek wil het bykie op die keper sê, dis reg, maar dis nog meer, ek wil het eerst sê, dis bykie reg, maar dan wil ek het heeltemal reg sê, ons sê graag, Jesus het vir my sondes gesterf, dis bykie reg, wat meer reg is, hy het vir my gesterf, want hy het nie net vir sondes gesterf nie, hy het gesterf vir mense, as jy hulle verstaan, so dis reg, hy die mag van die sonde kom breek, maar sonde is nie net het klomp dade nie, want dis die ding, nee, die fariseers het te eng oor sonde gedink aan baie mense. Dink sonde is het lomp dade. En dan kan jy dit minder doen. En soos jy minder doen, kry meer Voyager myle jimmel toe. Jy weet, so ek doe nie meer dit nie, ek doe nie meer dit nie. Dis die fariseer in Lukas 18. Doen hierdie goeders nie so. Hier ek sal beter, daai perd doen dit alles. So, ha, lekker vir jou, ne? Waar gaan jy draai? En as jy goeie Rooms-Katholiek is, jy sê, maar dis ons theologie, want dis wat Rooms-Katholiek verbrand tot vandag geloof. Hulle glo tot vandag, die Here red jou, maar jy gaan nog bietjie ly, want dit kan nie so makkelijk wees nie, maar Jesus sê dit is. As jy my glo, gee ek vir jou alles. Ons gaan dit in hoofstuk 21 sien volgende jaar. Wie my glo, kry dit alles. Dis die punt. God sê in hoofstuk 21, wie in my glo, kry dit alles. Ek sal sy vader wees en hy sal my kind wees. Ek gee vir jou alles. Was nie 'n boodorp, jy kry 30% meer as iemand anders, omdat jy 30% meer geglo het, of bietjie meer gewerk het nie. Wat is die gelykenis van Jesus in Matteus 20? Wat is die loon vir die oukie wat oggend begin en die ou wat laat middag begin werk? Selle, God is 'n getroue vader. Trek nie voor nie. Hy is goed vir allemaal. Dis genade. Hy gee vir jou alles verniet. As hy jou naam in die boek van die lewe geskryf het, kry jy dit alles. En hy sal jou God wees en jy sal sy kind wees. Vir altyd. Sjoe. En as ek dit net verstaan het in my kinderjare, so my theologie beter gewees het. Dat God het toe nie een fliek nie, die fliek het lig gekry, die fliek is verwoes, Jesus' bloed het die fliek lig gegee, maar as jy nie glo nie, moet ons ook vir mense sê, speel jy met jou leven, speel jy met vuur, dis die risiko, want dit is nie waar wat die Jehovah getuies sê, dat as jy Jehovah getuies glo nie in die hel nie, hulle sê jy verdamp net as jy sleg is, net so joef, sjaf, weg.
En daar is baie mense wat mens noem het universaliste, dis 'n soort theologie wat sê, God sal selfs die slegste mense ook red. Daar is eintlik nie 'n hel nie, sê hulle, maar dit bots met God. God is nie, hy gebruik nie die hel soos wat die vroeë kerk en die latere kerk in die middeleeuwe dit gebruik het as bemarkingsmateriaal nie. Die middeleeuwse kerk het meer oor die hel gepraat oor die hemel, as jy alle ou tekste lees van die middeleeuwe. En hy sketse, jy sien net altyd, en as jy Dante se Inferno nog gelees het, ek weet nie wieveel dit al gelees nie, met 7 vlakke van hel. Ek weet nie, dit is een van die groot klassieke werke, maar dit gaan oor die hel proper, oor al die vlakke. En dan sal nog verskillende helle ook waartoe jy kan gaan. Dis hel. Dit is nie sommer net, jy is daar nie, dit gaan nog af. Dit is verskriklik, Inferno. Dit is een baie tragiese tyd in die middeleeuwe, hoe jy moes uit mense uit die hel uitkry. Uit die vage vuur, die tussentyd. Maar Christus sê, God stel hierdie oordeel uit tot op die allerlaatste dag. 2 Petrus 3, hy het niemand gemaakt vir die oordeel nie. Hy wil nie dat iemand verlore moet gaan nie, maar dat almal gered word. Dit is God. God het mense gemaakt, nie robotte nie, so hy slaan nie net een weerligstraal en as die wereld verby nie. Jesus vertel een story oor God, is amper klaar. In Lukas 14, julle ken dit, ons het al daarover gepraat. Daar is een ete, mense is genooi, hulle aanvaar die uitnodiging. As die ete begin, wat gebeur? Oeg, ek het vergeet, ek het een vrou getrou, kan nou nie kom nie. Anhou nie, ek het een paar osse gekoop. Anhou nie, ek het een stukkie grond gekoop. Wat doen die eienaar? Stel die fees uit. Waaroor gaan hierdie gelykenis? Oor die wederkoms. Wat doen God as die fees nie vol is nie? Stel die fees uit. Dan gaan haal hulle nog mense, want God het nie mense gemaakt vir die straf nie, wat nie ons genooi is nie. Hulle kom, wat gebeur? Kyk die eienaar, wat vind hy? Was nog plek? Kom, ons gaan al nog mense. As Matthäus daai verhaal vertel, dan sê Matthäus net, jy moet net sorg as jy kom, dat jy feestkleer aan het. En dan slip een paar pere in sonder feestkleer. En dit kan nie. Wat is die feestkleer? Hoofstuk 7, gewas in die bloed van die lam. Hoofstuk 19, die bruidskleer wat die lam vir jou gee. So, openbaring is baie duidelik, dat God op die laaste dag sy kerk sal red. Maar sy kerk weet het, want as hulle sterwe voor die wederkomst reeds by die Here, so wat gebeur, kom ek vat dit net saam. Die hemel is reeds in en nog nie, want ons het nou gehoor, hoe is het gelovig is daar? Die siele van die gelovig is by die Here. Ons het in hoofstuk 6 gelees, die siele van die gelovig is onder die altaar van God. So na doods, is jy in een siels bestaan, hoe dit is, kan ons nie sê, en die Paulus sê ook vir ons, dis, jy kan nie verstaan nie, maar jy is jy, bewustelik by die Here. Wat kort jy? Wat sê 1 Korintiërs 15? Wat gee God vir al sy kinders? Daar kom een nieuwe hemel, een nieuwe aarde en een nieuwe lyf. Ons is nie spoke nie. God gee vir ons een lyf. Ons kan nooit die opstanding van die vlees laat val nie. Ons kan nooit die feit dat God vir ons een nieuwe lichaam gee laat val nie. Daar gaan ons elkeen een nieuwe lichaam gegee word. So wat wacht vir ons by die wederkomst? As jy voor die wederkomst sterf, gaan jy in een geestesbestaan by die Here wees, bewuslik, in sy duisendjarige vrederyk, en as die wederkomst plaasvind, wat kort jy nog? Nieuwe lichaam. So dis wat die gelowige kry. Volgens 1 Korintiërs 15, kry jy nieuwe lichaam. En dan breek God sy nieuwe hemel en sy nieuwe aarde aan. So vriende, en dis wat openbaring in Johannes 3 vers 1 tot 9 sê, kyk wat een groot liefde die Vader na ons bewys het, en noem ons kinders van God. En hy sal op die laaste dag sê, hier is my kinders, kom in die feestmaal, wat jy al na die wederkomst, ach na jou dood gaan beleef, maar by die wederkomst sigbaar. So, openbaring, is hy so moeilik? Ja, hy is moeilik, toegegee, maar hy is nie so moeilik nie. Hy is moeilik, maar hy is nie so moeilik nie. Ons het die symbole, eerste komst, tweede komst, hemel aarde, 42 maande, 1000 jaar, 24 ouderlinge, 144.000. En konsekwent, as jy oorwin, gaan jy alles kry. Die laaste dag gaan jou naam in die boek van die lewe wees. O ja, en wat het ons nog gelees?
Waar skryf God sy naam in hoofstuk 11 en in hoofstuk 14? Ons voorkop. So God skryf my naam in sy boek en sy naam op my. So. Hy skryf Openbaring 11, sy naam, hoofstuk 14, op my voorkop, ons het dit weer gelees, en hy skryf my naam in sy boek. So ek is dubbel gemerk. Christen kan nie verlore gaan, as jy deur Jesus gered is. Kan jy die vraag maklik antwoord ook, wat Christene baie keer onder mekaar vraag. Nou die dag weer so debat by betrokke gewees, waar ons sê, kan een Christen verlore gaan? Jawel, godsdienstiges kan weer verlore gaan, maar as Christus jou gered het, hoor mooi, as Christus jou gered het, hoe hy doen nie halwe werd nie, hy hou. Niemand, Johannes 10, kan mens uit sy hand uitdruk. So, 4 jaar gaan ons om daar afsluit, ons het die dubbele versekering. My naam in Godse boek en Godse naam op my voorkop, tot in ewigheid. Ons gaan sien in die Nuwe Jerusalem, as ons volgende jaar daarby uitkom, DV, tot in die Nuwe Jerusalem is Godse naam op ons voorkoppe. Dit is ons toegang tot die ewige stad van die Here. Kom ons bid. Dankie Here dat ons hierdie jaar saam Godse woord kon doen. Dankie vir openbaring. Dankie Here dat ons naam in die boek van die lewe is. Dankie dat daar 'n vrederyk wag. Dankie Here dat daar 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wag. Here kom gou, Maranatha, moenie talm nie. Ons kan nie wag dat U kom nie. Ons nooi U in Jesus se naam. Kom Here, kom gou. Amen.